Le Boucher sleepwaans in Roslyn bou eintlik enige sleepwa, maar fokus op hulle kampwa, die Overlander, wat baie goed ontvang word. Die Overlander maak kamp makkeliker en vinniger. Opslaan is letterlik 1, 2, 3. Deur sterk konstruksiemethodes te gebruik, gee dit jou geruststelling ook daarby. Le Boucher kan die wa aanpas by enige kliënt se spesifieke behoeftes. Juist daarom probeer hulle elke wa wat hulle bou uniek maak en gebruik kliënte se terugvoer vir die doel. Die wa se groot onderskeid is dat dit 'n kampwa is waarin jy slaap, in plaas van boop. Geen lere klim in die donker of oor mense klim in die aand nie. Hy is amper net 'n klein woonwa. Dit sleep makliker en is baie meer stabiel as 'n kampwa met bootent. Le Boucher se Overlander, 'n sterk geboude, handige produk wat maklik is om te gebruik. Besoek hulle gerus vir goeie diens en baie koffie.